Kom, laat ons kwela. Goeienavond en baie welkom. Geniet die kuier in vol program. Hoewel drie van Hannes en Jana Viljoen se vier kinders speciale behoeftes het, het hierdie echtpaar besluit om hulle nie te laat onderkry nie. Hulle story vir my is een van liefde, omgee en hoop. Soveel so dat hulle terwille van hulle kinders Amerika toe verhuis het. Vandag help hulle ouers met gestremde kinders om die dele van die brein wat sukkel te oefen en te ontwikkel. Hulle is hier op die bank om hier te vertel. Baie welkom julle. Dankie. Ek wil begin deur te sê, als wat ek van julle gelees het, ek bewonder julle absoluut. Dankie, Hannes. Weet jy, dit klink nou miskien een bietjie funny, maar dit is regtig waar genade. Ja. En een beautiful journey vir ons. Ja. En een goeie sin vir humor. Ja, ek wil dinge een bietjie terugvat. Waar het julle mekaar ontmoet? Weet jy, ons het mekaar op een leierskamp ontmoet, Christen leierskap en kamp, en weet jy, was baie snaaks, ek het gesê, ek sal nooit Afrikaanse man trou nie. Ja. Ek sal dalk, miskien twee kinders hê nadat ek 35 is, en ek sal nooit Afrikaanse muziek doen, sing nie, so ek het al die drie gedoen, en hierdie boersje het my hart helemaal... En ek moet daar met mense, ek nou daar buiten hulle gepraat, julle lyk my nog net so verlief. Absoluut. Hannes, en jy het geboer ook op een stadium in Suid-Afrika. Ja. En nou boer ek met kinders. Ja. So, ja, ek het skape geboer in Mafeking en met tunnels en weet, so ja, ek is besigheid en boer en entrepreneur, ja. Daai goeders gedoen en ons lewe het 'n absolute omkeer gemaak van daar af. Ek wil dinge so bietjie by aanhaling net lees wat ek gelees het in 'n tydskrif wat oor julle geskryf is. Wat jy gesê het, Jana, Here, kan ek nie net 'n normale kind hê nie? Hannes, my man, lê op die vloer en huil, sy hele lyf ruk van verdriet, soos hy worstel met die feit dat ons tweede kind Down-syndroom het. Min wetende dat ons grootste skok om die draai wag. Toe Kaina is eerste gebore, nê? Ja. En die eerste jaar? Alles normaal, sy het al mylpale so on point bereik en toe sy 13 maande uit is, toe sy beroerte. Dit sê beroerte op 13 maande. Ja. Maar in die tyd is Gian ook gebore. Net voor die beroerte, actually, so 6 weke voor die beroerte, was Giankie gebore. En sy diagnose was natuurlijk net na geboorte, toe het ons gehoor dat ons Down-syndroom kind, so dat ons het half in my kop het ek gedink, wel, tenminste het ek een normale kind, en dan een speciale behoefte kind, jy weet, so, het sal right wees, en het een vreselike skok toe nou. En toe julle derde kind? Leo. Ja. So Leo is gebore en alles het normaal gelyk en ons het later agterkom die, hy sukkel met spraak, hy sukkel met oogkontak, hy onttrek uit die, jy weet, geen hy wil nie fisiese kontak, wil nie drukkie sê nie, en hy onttrek en hy fikseer op die wielietjies van sy kar en hy sit in die hoek en jy weet, ek soek my lightie, verstaan, ek wil speel, ek wil rol, ek wil gaan visvang, ek wil boom klim, ek wil goed doen met hom, en hy is net weg. So dit was vir ons, dit was baie, baie moeilik. En waarmee word hy toe gediagnoseer? Autisme. Autisme? Ja. Genade julle. En Abigail word die vierde dochterkie word gebore en sy is normaal, né? Nee? Whatever dit beteken, ja. Ja, ek wil net sê, Sy is op die normale spectrum. Ja. Ja. Maar, ons is ook op die normale spectrum, whatever dit beteken. Maar hoe doen een mens dat? Ek dink, drie kinders met speciale behoeftes, een Down-syndroom, autisme, hoe doen een mens dat? Weet jy, die eerste ding is, ons het gedink, jy bevraagteken jouself en jy dink, okay, is dit iets wat ek geëet het? Is dit iets wat ek gesê het? Is dit, jy weet, hoekom tref al hierdie goed my? Jy weet, kan my sien net een normale kind hê en net een normale lewe voer en so ou worstel daarmee. Dit was baie moeilik, maar dit was real. Verstaan, mens kan nie maak of dit nie gebeur nie en jy kan ook nie in die put van hel, weet, depressie val en daar bly nie. So, ou moet deur die proses gaan, maar en dis nie lekker nie. Maar, ons het net mekaar in die oog gekyk en gesê, weet jy, hier is ons nou, en hier moet ons uit, en ons het nie wat het vat om dit te doen alleen nie. Ja. Ons moet in hulp intap vir dit. Ja. So. Want jylle sê, hoe jy het ook ergens gesê, ons het hoog en laag gesoek vir antwoorde, en was nie bereid om die life sentence, wat oor ons uitgesprek is, te aanvaar nie. En toe hoor jylle van iets wat in Amerika gebeur, en gaan vinnig oor soontoe. Vertel ons daarvan. Ja, ons het gehoor van 'n organisasie wat ouers oplei om met hulle eie kinders te werk. Ons het toe, ek het toe van Hannes gesê en hy sê, ja, ons kom maar kyk. En ek het toe 'n nuusbrief geskryf en binnen 3 weke genoeg geld ingesamel. En ons het toe die kursus gaan doen en van die oomblik wat daai mense hulle monde oopgemaak het, het ons net weet gehuil. Want het was soos, this is what we've been looking for. We suspected that our children are very bright
And everyone else told us everything different, but these people, weet hulle, wil ons empower. Ja, en toe sê hulle vir daai week is die kursus. Week is die kursus en ons het toe huis toe gekom en het met ons kinders gedoen en ons het binnen 4 maande meer resultate as 3 jaar se conventionele therapie. Het ons net resultate gesien en toe besef ons net, vir ons gesin, ons moet oorgaan. Want ons wil nie op en af vlieg nie. Ja. En van die begin af was het ook ons hart om hierdie hulp vir ander speciale behoeftes ouers in Suid-Afrika te bring. En een van die mense het vir ons gesê daar, wat baie wijse woord is, private victory before public victory. Ja, dat me julle help soveel ander mense, maar julle eie kinders het nog hulp nodig nie. Maar toe trek julle nou op Amerika, toe Pennsylvania, waar was jy? En ek moet vra, financieel, hoe doen een mens soeets? Ons het geen idee nie. Ons het... dit was net een geloofstap. Ja. Ons het albei geweet, dat ons daar moet wees, ons het nie geweet hoe nie, die hoe is mos, is nie rarig ons domein nie, sê ek altyd, as een ou hoor, dan moet jy doen, so ons het mekaar in die oog gekyk en gesê, dis dit, en ons het letterlik, die 6 van ons, met 6 tasse, en $2,000 omtrent, het ons op een vliegtuig geklim, en met Rio Tsepile wat ons gehelp het, en ons het in Amerika aangekom. En daar was ook een engel geweest. Daar was een engel, en dis nou die Heere vir ons voorsien het. Rosemary Forst. Ja, wat julle toe in haar huis ingeneem het. Ja, sy is deel van een organisatie met die naam van House for Hospitals, waar jy dit, jy weet het, kan aansluit, en jy kan jou huis beskikbaar maak vir mense wat weet, medische behandeling kry en dan nie hoef akkommodasie te betaal nie. So eindelijk het sou ons net 3 weke daar bly. En ons het daar aangekom en she just fell in love with the kids en met ons allemaal. En sy het basis ingetrek in haar kamer en gesê, take over my house. My house has been too empty for too long. En ons het daar hele huis oorgevat en die basement oorgedoen en in die basement baie gewerk met ons kinders. Ja, want julle kan nie rarig werk nie, ek bedoel julle is voltyds by die kinders. Ja, en ook ons visas was visitors visas, so ons mag nie geld verdien het nie, en ons was ook voltyds met ons kinders, want ons het geweet, this is it, we gotta make it happen. Ja. En wat maak wat julle in Amerika tegekom het, die kursus, wat maak het so speciaal, dat julle wil die ouers of mense in Suid-Afrika moet ook daarvan weet? Alles anders wat ons by was gefokus op die simptome. So in plaas van om spraaktherapie te doen, om te sê, Leo sê dak, want hy wil dak sê, hy weet even die specie van die dak. Dit is asof ek en jy in een ongeluk was, en die gedeelte van ons brein wat beseer is spraak. En as jy dan al wakker word, wat dan, jy wil sê hallo, en wat uitkom is blablabla. Jy weet, en dan sê hulle, okay, retard, she's a retard, of al die verskriklike name wat mense gee, maar ek is nog steeds die solid persoon. Die connection tussen my intelligentie en die uitdrukking van my intelligentie het gebreek. So it doesn't mean I'm not intelligent, it's just the expression thereof. En al die dinge het julle nou die dag geleer, daar's kursusse en goed wat julle... So ons gaan na die wortel van die probleem toe, in plaas van om al die symptome, maar dan moet jy nou dit en dit, it was exhausting, and we went one stop, waar hulle die eet vir jou uitwerk en jou help om een program te design volgens jou kindse behoefte. En dan die belangrikste was die developmental chart, waar ons vir die eerste keer in plaas van met te sê autisme, dit is net hierdie greep, wat jy nie weet wat het is nie, what does it mean, want elke autistische kind is ook anders. Ons kon precies sien, okay, Leo has auditory issues, that's why he's tuning out, that's why he's not making a lot of sounds, because he hears too much. Jy weet, hy die elektrisiteit gehoor in die kabels, hy die motor van die yskas gehoor, so he wasn't deaf, he was hearing too much, and he tuned out. Ja. En dan die Brainchild Fund, wat julle ook mee te doen het, wat is dit? Ja, ons het Brainchild Fund gestig, eindelijk aanvankelijk vir ons kinders, en toet ouwers, toe ons nou terugkom, toet ouwers ons begin benader en sê, maar, oor julle het soveel resultate met julle kinders gehad, kan julle ons ook help? En ons het toe gesê, maar, ons kan ons ouwers, ons kinders help, maar ons is nie clinicians nie, ons is nie professioneel opgeleid daarvoor nie, en dit is baie specifiek, en toet ons gevoel om te partner met Family Hope Center. So ons het weer teruggegaan Amerika toe, ons het na hulle toe gestap en gesê, ons voel in ons hart, julle moet Suid-Afrika toe kom, ons mense het hulp nodig. En dis baie ondersteuningsnetwerk ook, wat dit op gebaseer. Absoluut. So ja, dis wat, so ons het gepartner met hulle om hulle hierna toe bring, hulle bring die wetenskap, maar Brainchild Fund in Suid-Afrika help ouers om die ondersteuningsnetwerk te bou, om die isolasie te breek, om weg te doen daarmee en in die gemeenskap in te gaan en te sê, okay, maar ons het hulp nodig en ons weet nie wat om te doen nie, dis okay om nie te weet nie,
Maar ons het nou hulp nodig om vorentoe te gaan. En hoe die gemeenskap so bereid is om te help. Dit is vir my die mooiste gedeelte, Hannes. Is dit om te sien, baie mense sê die gemeenskap wil nie help nie en ons word verstoot, maar die oomblik as daar 'n plan is en mense weet wat om te doen, hulle weet wat's fout. En wy weet as ander mense in dieselfde situasie. Precies, dan breek jy uit daai isolasie en al die goed wat agter jou is en jy het 'n common goal en die hele gemeenskap werk dan saam en die mooiste ding anders is om te sien hoe hierdie spesiale behoefte kinders tot hulle reg kom en 'n ministry het in die gemeenskap. Hoe hulle mense se harte genees. Ja. Sonder woorde, jy weet, ons het besef, in plaas van jou kinders weg te steek, soos Giankie, ons Downs hier, praat nog steeds nie, maar hy kan sonder woorde, hy sal die stoerste ou gaan uitsoek in die kamer, en so gaan sit op sy skoot, en jy weet al, sy spys invite, en aan die einde van, jy weet, die meeting wat ons het, dan loop hy man met trane uit, Gian praat sonder woorde, so, jy is trots op hulle, Hannes? So trots, love hulle, so trots, love hulle, see, ons sou nooit kon dink dat hierdie situasie in so 'n beautiful story kon uitdraai en dat dit, ja, ek het nie woorde nie, wat 'n voorreg om ouers te wees van spesiale behoefte kinders, wat 'n voorreg. Wel, ek moet vir julle sê, julle twee is twee wonderlike mense en ek dink almal by die huis aan my staan, baie dank dat julle kom kuier en groete vir die kinders by die huis. Dankie. Baie dankie, Hannes.